Welkom. In hierdie oorsig kyk ons na die absolute uitputtende druk wat moderne gesinne daagliks in die oë staar. Voel dit dalk vir jou asof jou gesin letterlik in 'n woestyn van eindelose moegheid ronddwaal? Dink aan hierdie beeld uit die bronne. Vandag se gesinne is net soos 'n hopeloos oorlaaide taxi. Die vraag word al hoe swaarder. Middag verdwyn eenvoudig in 'n bodemlose put van huiswerk en skoolaktiwiteite. Gooi naweeksporte en eindelose skermtyd by wat gesinslede fisies en emosioneel heeltemal van mekaar isoleer. Dan is daar natuurlik finansiële stres. Ouers moet dikwels hope ekstra ure insit net om te oorleef. Tog word hierdie gejaag na skool, sport en skerms ironies genoeg deur ons kultuur as sukses gesien. Maar dit lei tot 'n harde werklikheid. Ons huise het fantastiese Wi-Fi, maar ontstellend min hartverbinding. Hoe voller en meer chaoties ons kalenders raak, hoe stiller word daardie etenstafels. Dis nogal hartverskeurend, reg? In hierdie absolute uitputting is dit ongelukkig dikwels God wat net die moe oorblyfsels van ons tyd kry. 'n Baie ou, maar ongelooflik relevante voorbeeld hiervan is die bekende storie van Martha en Maria. Dit kontrasteer Martha se angstige besig wees met Maria se keuse vir ware teenwoordigheid en koneksie. Nes Martha werk ons onsself heeltemal oor as gevolg van 'n desperate soeke na goedkeuring. Maar hoorie, Jesus raas nie. Sy uitnodiging is nie probeer tog harder nie, maar kom nader. Ons hoef darm nie alles te los nie. Die oplossing is bloot om nuwe mikroritmes te skep. Hier is 4 eenvoudige, praktiese stappe om weer lewe en koneksie in julle huis te bring. Probeer een skermvrye maaltyd per week. Deel 'n grap en lag net weer 'n slag lekker saam. Knyp net 15 minute per week af vir ononderbroke rus. Dit kan julle gesinsdinamika heeltemal verander. Onthou ook, God is reeds oral, langs die sportveld, in die kar en in kort alledaagse gebede. So, jy hoef regtig nie vandag julle hele schedule om te krap of die woestyn te verander nie. Kies eenvoudig een klein ritme hierdie week. Skep net daardie een vreedsame oase van koneksie. Ek los jou met hierdie vraag: Wat gaan jou een tree na daardie beter deel toe wees?